Hand op my hart sing ek vurig vir die bok. Legendes deur die jare. Dion, ons as skool wil sê ons is baie trots op al die prestasies wat julle as 'n span behaal het en ons wens julle sterkte toe vir die naweek se wedstryd teen die All Blacks. Weet net dat die hele PAS agter jou en die Springbokspan staan. Bring die beker vir ons huis toe. My bloed is groen. Vir die vierde keer in ons land se geskiedenis wag ons met harte in ons keel en groen bloed in ons are vir Saterdag. Ons wag vir die Springbokke om ons weer trots te maak, om ons saam te bring as 'n nasie. Wat my inspireer van Dion is sy veelsidigheid in die Springbokspan, dat hy hakker, flank en agterman kan speel en ek dink is 'n groot aanwins vir Jacques Nienaber en Rassie Erasmus. Sy deursettingsvermoë, die feit dat hy die oudste Springbok ooit is wat verkies is en die feit dat hy 'n Pietie is en vir ons almal inspireer. Sy kreatiwiteit en dit wat hy doen as hy geleentheid kry met die bal. Dion het 'n baie hoë work rate en hy's altyd vinnig op die bal. Net soos Dion Fourie 19 jaar terug, dra ek ook die nommer 2 trui en hy is 'n groot inspirasie vir my. Beste Springbokke en natuurlik Dion Fourie. Ek glo vas dat julle die ongelooflike vermoë en potensiaal het om die wêreldbeker te wen. Dion, jy is 'n belangrike speler in hierdie span en ons het almal gesien hoe hard jy werk op die veld. Jou passie en toewyding is 'n inspirasie vir almal en ek het vertroue in jou dat jy weer eens jou beste sal gee. Wees volhardend, glo in julle vermoëns en hou die oog op die prys. Ons staan agter julle en ons glo in julle. Baie sterkte, ons bloed is groen.